Ek weet ons baie verskillende definisies van entrepreneurskap en party van hierdie definisies klink complicated of moeilik en dit mag jy dalk laat voel asof jy nie 'n entrepreneur kan wees nie. Wel, hier is my definisie van entrepreneurskap. Die ability om 'n toekoms te kan imagine wat nog nie bestaan nie en om dan die verantwoordelikheid op jouself te neem om daardie toekoms 'n realiteit te maak. Jy sien, en dit is iets wat ons almal kan doen. Jy kan leer van debiet en krediet en hoe om 'n besigheid te hardloop en hoe om jou verkope te groei. Daar is duisende boeke uit daar buite wat jou presies al hierdie konsepte verduidelik. Maar om 'n ware entrepreneur te wees, moet jy een die ability hê om 'n toekoms te kan imagine wat nog nie bestaan nie, 'n toekoms wat beter is as jou situasie vandag. En dan twee, die verantwoordelikheid op jouself te neem om daardie toekoms 'n realiteit te maak in jou lewe. En ek dink dit is waar meeste mense kortval. Jy sien, meeste mense wil blame shift en sê nee, dit is die regering, dit is die land, dit is die ekonomie, dit is my ouers, dit is waarin ek gebore was en dit is hoekom ek in hierdie situasie is waar ek is vandag. Maar as jy 'n ware entrepreneur is, vat jy die verantwoordelikheid op jouself om jou toekoms 'n realiteit te maak. Sien, dit is net jy. Jy moet verantwoordelikheid vat vir jou eie toekoms. Jy kan nie wag vir die perfekte geleentheid nie. Jy kan nie wag vir die investeer om vir jou die kapitaal te gee nie. Jy kan nie wag vir jou ouers om dit vir jou uit te sort nie. Jy kan nie wag vir jou onderwysers om jou in die regte rigting te point nie. Jy moet die verantwoordelikheid vat om jou toekoms 'n realiteit te maak in jou lewe. En as jy dit kan doen, is jy 'n ware